Dinsdag 15 juni. Dit is een intieme pad saam met die Here. Ja, die pad is niet altijd makkelijk nie, maar dit is altijd een intieme, dieper pad. Beide God en Samuel is teleergestel in mekaar en hulle stoei met mekaar. In die proces komt daar een kant van hulle beide naar voren wat eindelijk wonderlijk is om te zien. Hulle is betrokken, hulle reageer, hulle is gevoelig en bovenal gee beide diep om oor Israël en Israëlse toekomst. Samuel bly by sy roeping ten spyte van sy problematische verhouding met God, ten spyte van sy kinders wat hom in die steek laat. God wys hom hoe hy reageer op mense se omstandighede en hoe gevoelig hy is vir die welsyn van sy mense. Die belangrikste van hierdie pad is dat God en Samuel die pad bly saamstap. Hulle los mekaar nie. God is nie altyd wat Samuel wil hê dat hy moet wees nie. Samuel het verwagtinge van God. Hy verwag dat God voorspelbaar moet wees en by die plan moet bly, so Samuel dit verstaan. God het ook sy probleme met Samuel. Hy stuur Samuel om vir Saul te gaan sê dat sy tyd as koning verby is, maar Samuel gee Saul nog 'n kans en nog 'n kans en nog 'n kans. Samuel wat nooit bloed aan sy hande gehad het nie, slaan selfs die Amalekietse koning met 'n swaard in stukke om Saul weer onskuldig te probeer maak. En so stap ons en God ook die pad saam, onlosmakelijk aan mekaar verbonde. Ons is vandag nog deel van hierdie avontuur. Dink vandag oor hierdie intimiteit in jou verhouding met God. Een mooie definisie daarvoor is die onvoorwaardelike aanvaarding van mekaar sonder die angs vir verwerping. So is Godse verhouding met ons. Jy hoef nooit bang te wees dat hy jou sal weggooi nie.